Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Lekker dat jy saam is. Ons het gepraat hierdie week oor die woord koffie. Elke letter het 'n betekenis, né? Come away, open up, forgive, figure out your fire. En vandag is ons by die eerste E van die koffie en dit is evaluate your fire. Ek ekskuus vir die Engels daarvan, maar dis maar nou hoe ek my kop die laaste tyd werk. Evaluate the fire beteken net gaan deur gister en kyk wat het jou vuur geblus en wat het jou vuur aan die brand gesteek. Met ander woorde, wat was goeie fuel vir vuur, nê? Nee? Hout, stokkies, papier, gras, al hierdie goed brand lekker. Petrol, parafin, diesel brand lekker, maar water blus, sand blus. Al hierdie goed wat opsmoor, smother, kan blus en gaan figure uit wat het gister gebeur wat jou vuur aan die brand gesteek het en wat het gister gebeur wat jou vuur geblus het. En dan vandag probeer daai goed vermy. Wees bewus as daai goed kom, dit gaan die effek wees. Doen hierdie werk. Oor wat sê 2 Korintiërs 13:5. Ondersoek julleself of julle in die geloof is. Toets julleself. Hoor hierdie woorde. Ken julle julleself dan nie? Besef julle dan nie dat Christus, Jesus Christus in julle is nie, tensy julle die toets nie deurstaan het nie? Kan ek sê ek was geskok as ek hierdie beginsel hanteer met mense, vriende, mense hier in Amerika, vriende in Suid-Afrika. Hoe min mense spandeer tyd om hulle self regtig te ken. Life just goes on and on and on. Dag na dag na dag, gejaag, gejaag, gejaag. Kinders, werk, verantwoordelikheid. As ek 'n ou stop en sê, "Wow, praat gou met my. Wat gee jou vuur? Wat blus jou vuur?" Nee, kom aan, hè. Geen idee nie. Hoekom? Want ons doen nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê 2 Korintiërs 13:5 sê, ondersoek jouself, toets jouself, ken jouself. Ken jy jouself? Weet jy, ondersoek jy jouself, verstaan jy, spandeer jy ten minste 10, 15, 20 minute in die oggend om net te sê, figure jou vuur uit, figure jou verhouding met God uit, figure uit wat werk nie, of jaag jy net dom, stupid, blindelings voort, stamp jou kop elke keer teen dieselfde muur en jy wonder, waarom is my lewe so? Waarom werk niks nie? Waarom word niks beter nie? Waarom gaan my... Come on mens, dit vat bietjie werk en tyd en effort. Doen dit. Kan ek jou vra? Ondersoek jouself. Ondersoek jou dag. Gaan die simpel, as jy saam met sekere mense kuier en na die tyd voel jy skuldig want jy het weer te veel gevloek, weer te veel gedrink, weer te veel gedit, weer te dit, vermy daai mense. Hey, dis nie rocket science nie. Vermy. As jy sien hierdie tipe gesprekke breek jou af, jy's moedeloos, jy's kwaad vir die land, jy wil net trek, jy wil net brand, jy wil net dit, jy wil net, vermy dit. Kry dit uit jou lewe uit. Daai is vuur smothers. Hulle smoor die vuur, hulle quench dit. Come on, dink. Kan ek dink net bietjie oor jou lewe? Wat steek jou aan die brand? Wat blus jou? Vermy dit, soek dit. Sekere goed stir my, ek soek dit. Sekere goed blus my, ek vermy dit. Figure dit uit en doen dit. Kan ek saam met jou bid? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die Bybel wat eintlik so prakties is. Nee, ons dink is 'n geestelike boek vir 2000 jaar terug, Here. Maar eintlik is dit 'n boek vir nou, hierdie gejaagde mal lewe. En U sê stop, maak oop, vergewe, figure uit en evalueer. Ondersoek jouself, ken jouself en leef dan die maksimum lewe. Here, ek wil maksimaal leef. Ek wil nie dag mors nie, tyd mors nie, uur mors nie, halfuur mors nie. Ek wil maksimaal lewe. Steek my in die brand, Here. En laat ek leer wat brand goed, wat brand sleg. Wat brand 'n lekker geur en wat is plastiek wat brand, wat stink, Here. Help my om dit uit te figure. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.